Breestraat natuurlik, Golden Mile, daar so is die Sasol Garage, daar onder is Van Coller. Ons is nou in die westelike deel van hierdie Breestraat en nog vir my 'n interessante ontdekkingkie hierso, die Vredefort koepel met al sy geheimnisse en goed wat eintlik versteek word, wil ek amper dink het afgesmeer aan hierdie plekkie. Mon Ami Antiques. Kom beleef hierdie ene. Daar is so baie plekke, ek is al so lank in Parys en dan is hier so baie plekke wat ek self nog nie in was en gaan beleef het nie. Plekke wat daar goed is wat weggesteek is en dan moet jy moeite doen om by dit uit te kom. En daar is ons mevrou Rina. Ek is nou by jou. Sy is besig om rond te pak, maar kyk nou in hierdie winkel van haar. Is 'n antieke winkel met antieke goeders en interessante boeke, interessante skilderye. Net gou kyk wat daar aangaan. Erich Merker. Ja, mens kan nou nie vreeslik mooi sien wat daar beleef en uitgebeeld word nie. Maar ja, interessant. Rina, goeiemôre vir jou. Wat hier gaan dit? Goed man, komplimente aan hierdie. Jy het vreeslike seldsame goedjies in jou antieke winkeltjie Mon Ami hier in Breestraat. Wat sê? Waar kom die belangstelling in antieke vandaan? Ag, van jongs af. Ja, ek het altyd van ou goed gehou, van boeke en ou goed en skilderye. Skilderye. Ja, ek het baie skilderye ook in die stoor. Want ek het ongelukkig nie uitstalruimte hier nie. En die naam Mon Ami kom nou maar eintlik van die Franse woord of my vriend. En dit is ook hoe ons dit Mon Ami genoem het. En ja, as mense van boeke hou en hulle hou van ornamentele goed en speelgoed, ek het eintlik versamel speelgoed ook wat nou nie in hierdie winkel is nie. Jy sien maar, en dit is wat ek beleef het toe ek nou hier instap, kry ek nou hierdie ding, ek moet nou krap hier, want ek hoor sommer hoe vertel jy van daai en daai en daai goed wat nou nie hier uitgestal word nie. Reg, dis Nou hoe reg. kry die ouens dan nou hulle oë op daai spesiale goedjies wat jy nou so wegsteek? Jong, ek kom as die mense inkom, dan vra ek eerstens vir hulle, ek versamel julle iets, want ek het stoor vol goed. En kyk wat hier is, en as daar iets is wat julle van nou, kan ek dalk 'n aanvulling gee. Ek het 'n groot verskeidenheid goed. Ek het van boeke, ornamente, skilderye, speelgoed, ja, allerlei kleiner tipe versamelgoed. Nou so deur jou lewe wat jy nou so met die antieke betrokke is en duidelik van dit hou, is daar ietsie spesiaals? Het jy iets in jou versameling wat nou regtig, egtig spesiaal is? Wel, eerstens sou ek sê skilderye. Skilderye. Ja, ek is baie lief vir mooi oorspronklike skilderye, maar waarvan ek nou nie meer so baie het nie. Maar ek het baie afdrukke van die ou meesters van Frankryk en Europa. Monet, Manet en Grégoire, ag nee, Grégoire is Suid-Afrikaans, ek bedoel Gauguin en ag, verskeie ander. Ek het baie prente van dit, maar dis nou meestal afdrukke. Het jy oorspronklik is? Ek het oorspronklike werk ook. Het jy 'n Pierneef? Ek wens ek het gehad. Ek het nog gehad, maar dit was eintlik getekende afdrukke, maar hulle is nou allemaal verkoop. En dan behalwe daai klas van goedjies, skilderye en al hierdie wat ons nou hierso sien, ek sien nie regtig meubels hier in die winkel nie. Nou, dit is nou ongelukkig, want die ou winkeltjie is maar klein. 'n Mens moet dit eintlik ook nie 'n antieke winkel noem nie. Ek dink ons moet dit sommer 'n negosiewinkel noem. Die antieke goed is eintlik in die stoor. Dit is nou baie swaar meubels. Ek wil amper sê Victoriaans en Edwardian. Dit het ek in die stoor, en as mense nou swaar meubels soek, dan vat ek hulle deur na die stoor toe. So, dis nie regtig 'n kwessie van kom hier na die winkel of dan nou, wat sê jy, wat noem jy dit, 'n negosiewinkel? Ja. Dis nie van stap in en jy sien alles nie. Hierdie is maar net so aan die bolaag. Ja, sê, net so. Die waardevolle antieke meubels, skilderye en wat ook al daarmee gepaard gaan, die het jy, maar op, is In die dit ver stoor. van hier af, in die stoor? Dit is ongelukkig, ja, dit is bietjie ver. Nou, Dis nie bietjie ver, ver. ver nie. Ja. Ek wil amper vra, kan ons Dit miskien op 'n volgende keer afneem. O ja, verseker. Ek dink wat ons hier wil tuisbring is as jy belangstel in antieke. Jy het nou gehoor hoe beduie Rina vir ons wat sy alles het. As jy daarin belangstel, maak kontak, maak 'n afspraak en dan gaan bekyk jy. En ek is seker daarvan jy gaan op die foon as jy met haar praat, gaan jy vir haar sê ek soek na dit of na dat en dan gaan jy vir hulle kan sê of jy dit het of nie. Ja, en ek het ook baie kosbare boeke, ek wil amper sê Afrikaner boeke en ek het wat ek nou ek het nie die naam kom nie. Wat ons het gaan sê oor ons geskiedenis, wat dateer so 1900, 1905 daar rond, jy weet, ou boeke. Maar ek sit dit nie in die winkel nie, want ek wil nie hulle moet te veel hanteer word nie, so ek hou dit vir daai spesiale koper. Regtige versamelaars. Ja. Versamelaars. Maar antiquarian boeke wat ek eintlik sê, dit was die Afrikaanse woord daarvoor. Versamelaars en julle wat lief is vir die antieke, kontak vir haar, ek gaan die nommer hier op die skerm vir jou gee, kontak haar en vra vir haar alles wat jy wil vir haar vra. Dankie, Rina. Dit is 'n groot plesier.